Eskom sê verlede week se beerdkrag is hoofsaaklik die skuld van myne, wat nie vir hulle gesê die steenkool wat hulle verskaf is poeierig nie. Dis toe uit die Kotala myn direk na die Kendal kragstasie se voerbande gepomp en het die stelsel tot stilstand gebring. Nat steenkool is nie noodwendig 'n probleem vir ons nie. Nat steenkool met baie poeier fyn steenkool is 'n baie groot probleem en dit kan nie beweeg nie. En dit is regtig die probleem wat ons het. Ons werk om seker te maak dat die myne wat van steenkool verskaf, verskaf die steenkool in terme van ons kwaliteit. Toch erken die kraggees die verskaffingsprobleem is nog lank nie opgelos nie. En genoeg elektrisiteit gaan nie noodwendig die winter 'n gegewe wees nie. Die burgerregte groep Afriforum meen Suid-Afrikaanse munisipaliteite, wat die elektrisiteitsverskaffer meer as 2,3 miljard rand skuld, dra by tot die probleem. Dames sê bloot, die kwestie kry aandag. Dis 'n probleem, dis 'n huidige probleem. En ons het 'n proses, daar is 'n proses wat vastgevat is in die legislation en dit volg ons as Eskom. Afriforum glo munisipaliteite wat versuim om hulle rekenings te betaal, se lisensies om krag te voorsien moet gekanselleer word. Volgens hulle sal die privatisering van elektrisiteitsbestuur onbekwame munisipaliteite uitskakel en inwoners meer vertroue gee in die stelsel. Daniela van Heerden, 1 Nuus, Johannesburg.